Hallo julle, ek hoop dit gaan goed met julle op hierdie woensdagoggend en dat julle geseënd is. Ek staan vanoggend op en die gedagte kom by my op, hoe lank moet jy nog hinkepink deur die lewe gaan? En ek kan onthou of ek al vir julle boodskap gegee het, maar hier is iets wat die Here met my gepraat het al. En hier is iets wat die Here vir my kom wys het. Dit 'n ding wat by my nogal vasgeslaan het. Toe ek het gaan lees in 1 Konings 18 vers 21, net om 'n bietjie agtergrond te gee. So net voor dit het die Here vir Elia gesê, gaan na my mense toe, want ek wil dit op hulle laat reën. Maar as jy gaan kyk in hierdie tyd in die Bybel, is dit, weet mense, hulle kon half die keuses maak nie. Moes hulle kies tussen Baal dien of het hulle gekies tussen God, wie gaan hulle verheerlik? Weet so, hierdie Israeliete het op 'n plek gestaan wat hulle so tussenin was, hulle was louwarm. Hulle het rondgehop tussen die besluite en die gelowe. En Elia wip homself op 'n tyd vir hierdie klomp, want die Here het nou vir hom gesê hy wil die mense seën. En die Here het 'n groot plan met hierdie mense. Ek dink partykeer vir myself, ja, ek weet die Here het 'n groot plan op vir my lewe. En daar's hierdie groot plan met jou lewe. Maar partykeer omdat ons wisselvallig is, kan daar beloftes nie tot volle werking kom nie. Maar in elk geval, ek gaan lees toe in 1 Konings 18 vers 21, gaan lees ek daarso, en ek vertaal dit sommer vry uit my eie woorde. Hy sê, vir hoe lank nog gaan julle hink deur die lewe tussen besluite? Kies dan wie julle wil dien, Baal of God. Maar hierdie woordjie hink slap my vas. En ek besef hoeveel van ons is daar wat regtig hinkepink deur die lewe gaan. Weet ons geloop so sleepvoetjie deur die lewe. Ons kan nie net aan die gang kom nie. En dit is my hartseer om te sien, ek praat regtig nie van 'n fisiese gebrek nie, so asseblief moenie dink ek oordeel mense nie. So, maar ek sien in die gees hoe ons, die bloedgewaste kinders van God is, mank deur die lewe gaan. Ons loop met hierdie sleepvoetjies deur die lewe, want ons kan nie kies vir onsself waar ons wil wees nie. Weet, dit gaan goed met ons. As jy gaan kyk na Hosea 10 vers 2, vers 1 en 2, praat hy daarvan, weet, hoe meer vrugbaar Israel geraak het in daai tyd, hoe meer het hulle vir hulle altare gebou. Hoe beter dit met hulle gegaan het, hoe meer klipmere het hulle gebou. Hy sê in Hosea 10 vers 2 sê hy, maar julle is vals mense, en julle sal daarvoor boet, en daarom sal ek jou klipmere en jou altare verwoes. En ek besef die Here, maar as ek 'n vals mens, as hy dan nou vir my hierdie ding kom gee, en ek sien mense rondom my in die gees, sien ek wat almal so mank deur die lewe loop. Mense wat so vals deur die lewe loop. En dalk is dit iets wat ons nie eers doen omdat ons dit agterkom. Dalk kom ons nie eers agter ons doen dit nie, wat ons half mank deur die lewe loop. Maar as ek 'n week kyk na hierdie gedeelte wat Elia gaan skryf het in 1 Konings 18, die Here wou vir hulle seën gegee, die Here wou vir hulle hierdie beloftes gee, die Here wil hulle met 'n oorwinning gaan leef, omdat hulle nie kan besluit wie hulle wil dien nie, omdat hulle hink, weet hulle hop so, hierdie een kant geloof, hierdie kant wêreld, hierdie kant geloof, hierdie kant wêreld, maar hulle kan nie op 'n plek kom wat hulle kan sê, maar hulle gaan nou net God of net Baal dien nie. En dit is 'n slegte plek vir ons om te wees. Weet wat baie keer ons weet ons doen verkeerd. Ons weet ons is sekere dinge in die lewe wat ons moet doen. Ons weet ons is op pad na hierdie rigting toe. Ons weet wat is reg en ons weet wat is verkeerd. Maar omdat ons nie daai besluit kan maak om te sê, ek sny alles af van my verlede. Ek breek die bande tussen dit wat tussen my en God staan, sodat ek sy volle beloftes vir my lewe kan ervaar. Te midde van dit wat ons deurgaan fisies en emosioneel en weet die omstandighede waar ons is en
daai verwerping van mense en die seer kry en swaar kry. Te midde daarvan wil die Here vir ons 'n vrede bo verstand gee. Onlangs kyk ek na 'n vriendin van my. Sy is my so mooi. Maar ek dink dit gaan net oor haar fisiese mooi nie. Dit gaan oor daai ding wat uit haar binneste uitstraal. Weet ek weet sy het 'n klomp moeilikheid. Ek weet sy het 'n klomp, sy gaan deur 'n hartseer tyd. Maar as jy met haar praat, is dit asof sy net hierdie vreugde uitstraal. As jy met haar praat, is dit net asof sy soveel vrede uitstraal. En dan staan ek verstom om te sien, Here, ten spyte van haar omstandighede, lyk dit nie of sy mank deur die lewe loop nie. Dit lyk nie of sy swaar kry nie, want sy het hierdie vreugde, en sy het hierdie boldness in die gees, wat die Here vir haar gegee het, omdat sy dogter is. En ek dink dit is vandag vir ons ook, jy weet, die Here het vir ons beloftes instoor, hy het 'n doel vir ons instoor, hy wil hê ons moet beweeg na 'n sekere plek toe in die gees, maar omdat ons nie kan kies nie, loof ons 'n halfmank. Ons kan nie besluit wat ons wil doen nie. Weet jy, as jy's daai besluiteloosheid wat ons sal dink ons is op pad iewers heen. Ons sal dink ons gaan in hierdie oorwinning ingaan, maar ons wil nog nie regtig breek met daai laaste dingetjie nie. Dit is net nog te lekker om vas te klou aan hierdie een ding. Hoe lank wil jy nog pink deur die lewe loop? Dis my hartseer om te sien dat ons daar soveel beloftes, daar soveel dinge wat ons kan doen. God het soveel in stoor vir ons. Maar met ons nie kan kies of ons die Here wil dien en of ons die hel wil dien nie. Weet, dit is wat hy sê. Ons staan met een voet in die hemel en een voet in die wêreld. En hier is tog duidelik daaroor. Was jy maar warm of was jy maar koud? Maar nou omdat jy lou is, sal ek jou uit my mond uit spieg. Mag jy vandag ook net daar besluit maak van, ek wil nie meer hinkepink deur die lewe gaan nie. Ek wil nie meer verlam deur die lewe gaan nie. Ja, partykeer voel dit omstandighede maak ons verlam. Ons weet nie hoe kan ons opstaan. Ons voel heeltemal buite beheer. Onthou, die beheer is by God. Laat ons op daai plek kom weer waar ons regtig kan sê, my lewe behoort nie meer aan my nie. Dat dit sal wees wat ek nou die dag gesê het, jy weet, net vir vandag. Here, laat die genade net vir vandag vir my genoeg wees. Here, laat die genade, laat die seën vandag op my sal rus. Vandag waar ek gaan. Here, bid ek dat my grondgebied sal vergroot. Weer daai grondgebied in terme van die plek, die grondgebied, die impak wat ek kan maak by mense. Laat dit vergroot, net vir vandag, Here. Ek weet dat jou verlang